2 Korintiërs 3 vers 17. Die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Die Here wat die Gees is, hy is nie net die trooster en helper nie, asook die Gees van waarheid nie. Hierdie Here wat die Gees is, ja, hierdie Gees is die Here van die koninkryk van God, die atmosfeer van die koninkryk van God. Die klimaks van die teenwoordigheid van die Here in gees en in waarheid. Die Christus Gees, die Geeswoord. Jesus in gees is vir vryheid. Die Here wat die Gees is, bring vryheid. Galasiërs 5 vers 1 staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het en ja, laat julle nie weer onder 'n juk van diensbaarheid bring nie. Dis alles aaneengekoppel. Dis alles een en dieselfde een God. Die Here is die Gees van waarheid, vol van genade. Verstaan dit. Wees in die Gees. Wees in die Christus Gees en jy sal vry wees van mensgevormde kerktradisies en leerstellings. Want waar die Gees is, daar is vryheid om jou saam met Jesus in hemelse plekke in Christus te laat sit in die koninkryk van die Vader. Die vryheid is jy in jou bewustheid van jou Christus liggaam posisie in die koninkryk van God.